Vandag se kragonderbrekings het 'n lang aanloop. Dis al etlike weke wat Eskom sukkel om in die kragaanvraag van die land te voorsien. 2 noodtoestande is vanjaar reeds aangekondig, maar Eskom kon daarom toe nog kop bo water hou. Maar nou is die aanhoudende reën net een te veel. Nywerhede en verbruikers is vanoggend om 6uur gevra om hulle verbruik onmiddellik met 20% in te kort. Kort voor lank het die kragonderbrekings begin. Die kabinet het in 'n verklaring gesê die regering was bewus daarvan dat beurtkrag weer ingestel kan word, maar daar sal met Eskom beraadslaag word. We are taking along with us this morning a proposal and a suggestion that we have to ask Eskom to do something about mitigating any potential cause of load shedding by rainfall. Een van die redes vir die onderbreking is dat 3 eenhede by die Kendal kragstasie buite bedryf gestel moes word weens die nat steenkool. Dit het beteken dat kragverbruik met minstens 3000 megawatt verminder moes word. Dis nog nie duidelik wanneer die kragtoevoer weer ten volle herstel gaan word nie, en selfs dan gaan die netwerk steeds onder druk wees. There is reason for hope. We have got generators which will be coming online within months, not within years as the outlook was in 2008. But it's not to undermine the severity of the inconvenience and disruption to lives of South Africans as well as to business. Die regering glo die ekonomiese gevolge gaan nie te erg wees nie, maar die sakesektor verskil. Wynboere is ontstel dat hulle nie vooraf gewaarsku is nie, omdat dit nou juis pastyd is, maar dit raak vele meer. If there's no electricity for most businesses, there's no business. So you might as well shut your doors and go home. And that is before you even contemplate the security risks that lack of electricity exposes many businesses and households to. Mense moet ook onthou dat as daar in die eerste plek hierdie soort van onderbrekings is in jou kragtoevoer, dan maak dit natuurlik die internasionale investeerder baie huiwerig om te kom besigheid doen in Suid-Afrika. Hy sal dan baie eerder na 'n plek toe gaan waar hy weet dat daar is voldoende kragvoorsiening, eerder as om in Suid-Afrika te kom besigheid doen. Verbruikers is gevra om Eskom se webblad te raadpleeg om vas te stel wanneer beurtkrag in hulle gebied toegepas word.